Paul die verse lees en die net sommige van hulle. Efesiërs 4 vers 17. In die naam van die Here doen ek 'n ernstige beroep op julle. Moenie langer soos die heidene lewe nie. Hulle gedagtes lei tot niks. Hulle verstand is verduister en hulle geen deel aan die lewe wat God skenk nie, omdat hulle hardnekkig in hulle onkunde volhard. Maar dis nie hoe julle Christus Jesus leer ken het nie. Julle het tog van hom gehoor en omdat julle sy volgelinge is, is julle onderrig volgens die waarheid wat in Jesus is. Hou dan op om te lewe soos julle vroeger geleef het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur sondige begeertes verkeer word. Julle gees en julle gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Vers 29. Vuil taal bring nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom, en moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want al hy het julle as eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitter of opvleed wees of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Hoofstuk 5 vers 1. Omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde soos Christus ons ook liefgehad en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het. Ja, 'n offer wat vir God aanneemlik was. Net tot sover, en mag die Here die ontdekking seën. As daar 'n spesifieke persoon wat 'n groot indruk gemaak het op jou lewe, iemand wie se voorbeeld en wie se lewe jy sou navolg, iemand wat daar vir jou 'n mentor was of 'n baie goeie fasiliteerder in jou lewe was, iemand wat jy regtig respekteer het. En kom ons vra so, as ons nou vandag in hierdie wêreld van vandag vir ons 'n rolmodel sou moes kies, iemand wat navolgens waardig is in woord en in daad, sien julle so iemand in julle gedagtes raak en hoekom? Watter kwaliteite is daar aan hierdie persoon se lewe? Toe ek nog 'n student was, jare terug daar in Stellenbosch, was ek in 'n mansproses wil genoem en dit was nog maar die gebruik onder die manne gewees dat hulle hulle kamers probeer vervraai op 'n bepaalde manier, so hulle onderbeddens en bo-beddens gebou en sitplekke ingebring en so. En dan het hulle ook plakkate, glansplakkate wat in die mure geplak. Nou van die plakkate was pragtige natuurtonele met een of ander sinsnede wat versterkend en verrykend was op 'n teksvers. En dit was natuurlik goed om dit te hê. Miskien was dit 'n besondere wetenskaplike wat 'n Nobelprys gekry het, die sit plakkaat hulle daar het en wat vir hulle voortdurend gemotiveer het, of daar was dit 'n sportfiguur terwyl hulle self ook sportmanne was wat hulle geïnspireer het. Maar daar was ook ander kamers en in daardie kamers was ook plakkaate, want dit was plakkaate wat hulle ons in groot diskrediet gebring het, want dit was eintlik 'n plakkaate wat gesê het hierdie kamer is net vir volwassenes, maar baie ou volwassenes. En dit het hulle dan 'n bietjie onder straf laat deurloop. As ons nou vandag so 'n plakkaat sou kon kies van iemand of van iets wat vir ons regtig inspirerend is en as dit ware vir ons motiveer tot die lewe en vir ons help om ons beste in te sit en uit te haal, wat sal op jou plakkaat wees? Wie sal dit wees? Paulus skets vir ons twee plakkate, twee prente. En die een prent wat hy vir ons wil gee, sê, hierdie is daai kamer waar dit nie moet wees nie. Hierdie moet jy in jou lewe wees. Maar die ander plakkaat, dis die een wat jy moet nastrewe. So die lesers word opgeroep om nie soos die heidene ongelowiges te wees, om hulle nie oor te gee aan hulle eie drange en begeertes en net 'n
maak soos hulle wil, om nie die Here God te ignoreer en nie te aanbid en te dien nie. Dis 'n lewe waar daar 'n onversadigbare drang is na my eie wil, na my eie ek, en dat ek tog net gedien word en dat ek kan doen dit wat vir my lekker en aanneemlik is. 'N lewe sonder God, sê die Efesiërsbrief. 'N lewe vervreemd van die koninkryk van God. 'N lewe sonder Jesus Christus. 'N verlore lewe. Paulus sê daai mekaar moenie naby wees nie, nie in jou lewe nie en nie in jou huis nie. Maar hy stel 'n ander een voor van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. 'N plakkaat wat sê hoe lief God ons het, dat hy sy eniggebore Seun in ons plek gestuur het, dat hy ook sy Gees gestuur het. En dit is nie maar net 'n papier of 'n plakkaat in die deur nie, dis 'n venster wat hy oopmaak op die koninkryk van God en ons innooi om daarvan deel te wees. As het ware dat ons in die voetspore van ons Here Jesus sal wandel. Maar as ons kyk na hierdie plakkaat wat van ons opgehou word, dan is dit nie een waarin ons hierdie gespierde rugbyspeler sien wat vir ons beïndruk nie. Dis ook nie die pragtige atletiese geboude meisie wat sê nou maar die 100 meter hardloop of verspring of hoogspring nie. Dis die prent van 'n lydende figuur wat mense nie sonder meer sal navolg nie. Want in hierdie prent sien ons, hy word gebore, maar daar is nie vir hom plek nie, nie vir sy ouers nie. Daar is nie die herberg plek nie, daar is nie plek in die wêreld nie, sy eie mense aanvaar hom nie, hy word in 'n stal gebore. Sy ouers was nie ryk mense nie, sy pa was 'n timmerman, en nie soos vandag 'n timmermans daar baie kan verdien nie, ingeboude kaste en alle wat goed insit en duurste nie. Dit was een bestaan van dag tot dag en week tot week. Hulle reis nie in die elektriese voertuig nie. Hulle het maar 'n donkie en een van hulle sit op die donkie. Hy word nie deur die kerkleiers aanvaar nie. Interessant dat die kerkleiers eintlik graag na hom luister en soms staan die kerkleiers verwonder oor wat hierdie figuur in hierdie prent sê. Maar dis 'n bedreiging vir hulle. Dis 'n bedreiging vir die bestaande godsdienst, dis 'n bedreiging vir die tradities, dis 'n bedreiging vir die herkomst. Hy moet met wortel en tak uitgevoer word, hy is soos 'n sekte leier wat net ek om dwaal here te bring, en hulle groei in hulle haar, hulle soek een rede om dood te maak. En die leidende figuur tree buite die grense van sy tyd, hy meng met die tollenaars en die sondaars en die prostituie, die sedelose vrouens. Hy gaan voorbaar saam met hulle tafel, hy eet saam met hulle, hy assosieer met hulle, maar hy doen nie sonde saam met hulle nie, want hy is daar om hulle te bedien met die liefde van sy Vader. Hy het tyd vir mense om te luister en te hoor, om te kniel by hulle wat siek is, te kniel by die voete van sy disippels, om iemand wat kreupel is aan te raak en 'n blinde te genees en sy hand uit te steek en 'n relasie te vat wat totaal ongehoord was en hom totaal onheilig sou maak in die oë van die geleerde kerkmense. Hy sien anders as die normale mense van sy tyd. 'N vrou word voor hom in die stof neergegooi, want daar is 'n aanklag die na sy moet doodgegooi word met klippe, want sy is 'n onsedelike sannie. En dan buk Jesus en hy skryf in die grond, die een wat sonder sonde is kan die eerste klip gooi, en hulle draai beskaamd weg. En hy kyk na die vrou en sê, ek veroordeel jou ook nie, gaan nie meer sondig nie. Hy en sy volgelinge het dit nie breed nie, hulle ry nie in voertuie die beste wat daar is nie, hulle stap van plek tot plek, hulle voer 'n nomadiese bestaan, hulle is afhanklik van die goedgesindheid van ander mense, en 'n aantal vroue het vir hulle verantwoordelikheid ook geneem. Hulle voer dus eintlik 'n redelike arm soort lewe. Die Here kyk na Jerusalem, en hy raak hartseer, want hy sien mense wat die Vader nie ken nie en nie verlos is nie, maar nie wil toelaat dat het gebeur nie,
dat die vader soos sy hender kykings toemaak, hulle sou toemaak onder sy sorg en liefde. Hy word 'n tronkvoel. Hy word gevange geneem en opgesluit. Hy gaan deur verskillende verhore. Hy word gegeesel en sy gesig word gespoeg. 'N kruis word op sy skouers geplaas. Hy word gekruisig en hy sterwe. Vader vergeef hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. En hy word begrawe. Is dit die plakkaat in jou hart en in jou lewe? Is dit die plakkaat wat jy nastrewe? Is dit die figuur wat jy volg Jesaja sê, Jesaja 53? Hy het nie skoonheid of pracht gehad, dat ons daarom hom sou volg nie. Inteendeel, hy was veracht, hy was verstoot, een man van lyding wat pijn geken het, van wie die mense hulle gesig wegdraai. Toch het hy ons siektes op hom geneem, toch het hy ons sondes aan die kruis het vastgespijker, ja, sê hy, oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel, die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom, deur sy wonde het daar genesing gekom. Dis die plakkaat wat Paulus ophou, maar die plakkaat stop nie daar nie, want as jy mooi kyk, dan sien jy, daar is 'n graf, maar die klip is weggerol, en daar is 'n engel wat sê, hy is nie hier nie, want hy het opgestaan, en dan sien jy hom saam met sy disciples na sy opstanding, en jy sien hom daar waar die disciples na die hemel staar, want hy het opgevaar na die hemel, hy is aan die rechterhand van die vader van waar hy regeer, hy het alle mag in hemel en op aarde en hy tree vir ons in aan die rechterhand van die vader en die dringende oproep van hierdie skrifgedeelte is los die ou prentjies los die goed wat nie in jou hart en in jou huis en jou lewe hoort nie band dit uit maar leef in Jesus Christus in die nieuwe prent, in die nieuwe lewe. Nou wat vra dit van ons? Die regte motivering. Deborah sê, ek wil nie verander nie. Ek kan nie verander nie. Want die regte motivering is nie daar nie. Paulus sê, waar lê die regte motivering? Dit lê by God ons Vader. Ons Vader wat ons so lief het, dat hy sy seun stuur, wat ons alles gee, en wat ons tot hom nooi en tot hom roep, dwars deur die geskiedenis heen, steeds nou deur sy gees en deur sy woord. So Paulus sê, omdat God ons lief het, omdat God ons vry gemaak het, omdat ons sy kinders is, daarom leef 'n nuwe lewe. Die tweede een, volle oorgawe, Paulus skryf aan die gelowiges in Rome, dat hulle self moet gee as God welgevallige offers, offers wat vir God aanneemlik is, dan sê hy daarby saam, dit is die wesenlike van die godsdienst, dit is die kern van die godsdienst, jy kan nie volledig aan God toebehoor, as jy jou nie volledig aan hom oorgee nie, dit is die saak van die hele hart, die hele siel en die hele gees, dit is wat Jesus Christus in Getsemane doen, hy worstel met die beker wat voor hom is, maar hy gee hom oor aan sy vader, hy hou niks terug nie, daarom is ek en jy vry, so moet ons ons oorgee aan die Here ons God, en dan sê Paulus die derde dingetjie, die vernieuwing van ons denken, vir die Efesiër sê, julle gees, julle gedagtes moet niet word, lewe as nieuwe mense, wat na die beeld van God geskep is, lewe volkome volgens die wil van God, en wees heilig, en dan wil ons sommer sê, dis onmoontlik, want ons het al probeer, om toch nie te vloek nie, of om toch nie te drink en dronk te word nie, of om toch nie kwaad te word, en iemand precies te sê wat ons dink nie, en ons probeer nog die goeie doen, en dan doen ons alweer die kwade. Wie is hiertoe in staat? Wie kan soos Jesus wees? God roep ons nie op tot iets wat ons nie kan wees nie.
Want om te kan wees wat die Heere God ons wil hê om te wees en waartoe hy ons nooi en roep, daar het hy voorsiening gemaak. Jesus is aan die kruishout vastgespijker. Jesus' lichaam is gebreek, sy bloed het gevloei, zodat ons vry kan wees. Ek hoef nie my vryspraak te verdien nie, deur goed te dink en mooi op te tree en altyd die regte voet voor te sit nie. Dit moet ek doen omdat die Heere my vry gemaak het, maar nie om krediete te verwerf nie. Ek is vry op grond van Jesus se soenverdienste en omdat God my in Christus met hom versoen het. Ons is nie alleen nie. Die Heere God is elke dag by ons. Die Gees is in ons. Jesus bid in Johannes 17, ek bid dat hulle allemaal een mag wees, net soos u Vader in my is en ek in u, dat hulle in ons mag wees, zodat die wereld kan glo dat u my gestuur is. Die Heere in ons en ons in die Heere. Ons ook ons sê dat ons gedra word deur die gebed van die Heer Jesus toendertyd in Johannes 17, maar dat ons steeds gedra word deur die Heere se intrede aan die regterhand van die Vader. Maar boven alles het God dan nie sy gees uitgestort nie. En is het dan nie die Parakletos, die Heilige Gees, wat ons van binnen af transformeer, zodat ons van binnen af niet lewe en anders dink en anders kyk en anders optree en anders doen as die res van die wereld nie. En is het nie dieselfde gees wat ons toer is met gaves, zodat ons dienst kan lever tot eer van God, en daaroor blij en dankbaar kan wees nie. Die Heere vraag van ons om sy beeldenis te toon, maar hy gee ons die toerusting om dit te toon, dat Godse kinders in die wereld is tans, en in die verlede, het beteken dat die wereld in die kind van God een beeld van God sien, van sy geliefde en sy genade en sy omgee en sy barmhartigheid en sy vergevensgesindheid. In daardie sin word ons geroep om plakkaat vir Jesus in hierdie wêreld te wees. Dit vra daaglikse toewyding. Dit vra nie net van ons om dan so af en toe toch die Bybel nader te bring, bietjie te lees, miskien 'n godsdienst dingetjie te hoor, en af en toe 'n Bybelstudie of 'n gebedsbijeenkoms by te woon, en so af en toe daarom by 'n sakrament ook uit te kom en 'n bydra te lewer nie. Maar om met ons daaglikse lewe in Godse teenwoordigheid ons aan hom toe te wy, elke nuwe dag stel ek my in sy hande, en in die teenwoordigheid van die Heere ontwikkel ons, en is daar nie meer plek vir die ou dinge nie. Want die gees en die dagtes word niet. Valsheid en bedrog is by die deur uit. Ware kinders van God kan nie korruptief wees nie. Want jy verdien jou brood op 'n eerlike manier, al vra dit baie. Dis ook jou trots om dit wat die Heere vir jou te gaan gee, te kan gebruik en om te eer daarin. Vuil taal is by die deur uitgeban, gesprekke is opbouwend, dis nie een gesaanlik oor alles wat negatief is en verkeerd is, en die lewe kan nooit weer lig hê nie, en gaan nooit weer sonskyn en reën wees nie. Dis 'n lewe van vertroue in 'n heilige God. Rekening word gehou met die teenwoordigheid van die Heilige Gees, wat die permanente gas in ons harte en lewens en in ons huise is. Haat, agressie, bitterheid is by die deur uit. En as ons dit steeds beleef, dan belei ons dit in ons worstel met God daarvoor, tot ons daarvan bevry word. Die werklikheid van God ons Vader, die werklikheid van Jesus ons Here, die werklikheid van die Gees in ons, dit transformeer ons, dit maak ons nuut, want God is met ons op pad. En dieselfde gesindheid van Jesus kan dus in ons wees, omdat die Here in ons is. Maar ons moet iets erken. Ons is nog nie daar waar ons moet wees nie. Ons is op pad. Saam met Paulus sê ons, ek sê nie dat ek dit alles het, of die doel al bereik het nie. Maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my syne gemaak het, in die ou vertaling, omdat hy my gegryp het. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles het nie, maar een ding doen ek. Ek maak my los van wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is.
Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus ons Here. Immanuel van Tonder, hy was die studente leraar daar in Pretoria gewees en hy het op 'n stadium vertel van 'n suksesvolle generaals Alexander die Grote, wat veldslag op veldslag gewen het. In een nag was die generaal ook by van sy manskappe, saam met hulle waar hulle nou gekamp het, en dan kon hy nie slaap en dan stap hy nou deur die kamp, en dan kry hy 'n troep wat op sy wagbeer aan die slaap geraak het. Nou die bevelvoerende offisier wat saam met hom geloop het, wil toe perfien oor die troep uitgooi en hom aan die brand steek, want dit was die gebruik as jy op wag aan die slaap sou raak, as 'n lewende voorbeeld van wat nie moet gebeur nie. Maar die generaal stopte toe en hy vra vir die troep, wat is jou naam? Alexander generaal. Nee, sê die generaal, wat is jou naam? Alexander generaal, en vraag vir hom die derde keer, wat is jou naam? Dan sê hy, Alexander generaal, dan kyk die generaal so lang tyd na hom, dan sê hy vir hom, of jy verander jou naam, of jy verander jou gedrag. Wat is ons naam? Christen, Jesus kind, kind van die koninkryk. Leef dit wat jy is. God help ons om dit te wees. Maak seker watter plakkaat is op in jou hart en in jou lewe. En onthou, jy en ek is geroep om plakkaat vir die Here in hierdie wêreld te wees. Onthou die skrif se beroep. Omdat julle kinders van God is en dat julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde soos Christus ons ook lief gehad en om ons ontlewe sy lewe as 'n offergawe gegee het, 'n offer wat vir God aanneemlik was. Amen. Vriende, dit is die voorreg dat ons nou nagmaal kan geniet, dan nou wel so 'n bietjie op 'n ander wyse, as gevolg van die effek van COVID, ook met betrekking tot die kerk. Ek hou eers aan u voor die formulier vir die bediening van die nagmaal. Voordat ons die nagmaal gebruik, wil ons graag vir mekaar vertel wat die Bybel ons oor die nagmaal leer. Die Bybel leer ons dat God ons baie lief het. Ons weet dit, omdat hy sy seun, dit is Jesus, vir ons gestuur het. Die Bybel leer ons ook dat Jesus ons baie lief het. Ons weet het, omdat hy sy lewe vir ons gegee het, dat hy op Goeie Vrydag aan die kruis op Golgotha, wat hy daar vir ons gedoen het. Die Bybel leer ons ook dat Jesus die nagmaal vir die eerste keer aan sy disippels gegee het en vir hulle gesê het om dit gereeld te gebruik tot sy gedagtenis, sodat ons nooit sal vergeet dat God ons lief het, dat Jesus ons lief het, en dat die Gees met ons op pad is nie. Die nagmaal vertel vir ons wat Jesus gedoen het. Hy het aan die kruis van ons gesterf, maar hy het ook opgestaan in hy lewe. Die brood wat ons eet, laat ons dink aan die swaar kry, en die dood van Jesus aan die kruis. Die wyn wat ons drink, laat ons dink aan die bloed van Jesus, wat vir ons aan die kruis gevloei het. Wanneer ons die brood en die wyn gebruik, sê ons allemaal saam vir die Here dat ons sy kinders is. Ons sê ook daarmee dat ons glo dat ons allemaal eendag saam met Jesus in die hemel sal wees. Die nagmaal help ons nou al om te sien hoe lekker dit eendag sal wees en hoe lekker dit nou al is in die Here se teenwoordigheid. Daarom kan ons met vrymoedigheid nagmaal gebruik. Ook sê ons deur die nagmaal vir die Here baie, baie dankie vir sy seën, sy liefde, sy goedheid en sy sorg. Vriende, waar ons aansit aan die tafel van die Here, doen ons dan belydenis ook van ons geloof. Ek gaan vir u daarin voorgaan. Ons doen dit saam met figure uit die geskiedenis, saam met Johannes die Doper. Daar is die Lam van God, wat die sondes van die wêreld wegneem, saam met Andreas, Rabbi, u is die Seun van God,
U is die koning van Israël, saam met die Samaritane. Ons weet dat hy werkelijk die verlosser van die wereld is. En dan saam met Simon Petrus, U is die Christus, die Seun van die levende God, saam met Thomas, my Here en my God. Kom, ons sluit die oor en bid ons eers saam. Here, onze Vader, baie dankie, dat U die Here Jesus na ons toe gestuur het, omdat U vir ons so lief het. Baie dankie, Jesus, dat U vir ons gelei het en dat U aan die kruis in ons plek gesterf het. Ons verklaar dat ons vir U lief het en dat ons in U glo. Hoor ons nou ook as ons bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons dagelikse brood en vergeef ons ook ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want in U behoort die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, gedenk en glo dat sy lichaam gebreek is tot de volkome versoening van al ons sondes. Vriende, die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, gedenk en glo dat sy bloed vergiet is tot de volkome versoening van al ons sonde. Ek wil die Here loof, met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie en oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk, barmhartig en genadig is die Here, langmoedig en vol liefde. Hy sal ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig handel nie. So ver as die ooste van die weste is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here om oor die wat om dien. Ons bid saam. Onse God en Vader, ons sê dankie dat U ons lief het, dat U ons versorg, dat U ons in hierdie tye lei deur die Heilige Gees, dat U ons sondes wegneem so ver as ooste van die weste af is, dat U ons vul met krag en energie vir elke dag, met insig, Here, om na te dink oor die uitdagings van die lewe, dat U ons seën met wysheid om te onderskei waarop dinge aankom, dat U ons help om die beste te kies, dat U ook vir ons in die week gelei het en ook nou gelei het, en dankie Here dat U ons aan U tafel gesterk het. Help ons dan nou om uit te gaan as versterkte gelowiges en dit te gaan leef, om 'n plakkaat vir Jesus te wees, om U beeldenis te toon in ons besluite, in ons optrede, in ons woorde en in ons dade, in Jesus se naam. Amen. Vriende, ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here is voor jou om die weg gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose te af te staan. Die Here is by jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is binne in jou om jou te inspireer. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bo jou om jou te seën, so seën die drie-enige Vader, Seun en Heilige Gees, julle nou en tot in ewigheid. Amen.